God reg nou op in die doofmeenier kom. Nou net na die skriflesing, maar sal ons ons ook onderwerf aan die aan die wil van God. Dan kom ons lees eers nou vooraf die gedeelte waar die preek gaan kom later. Dit is Matteus 18 vers 1 tot 14. Ek gaan ook so 'n paar verse lees uit Matteus 19. Die teksvers vir môre uit hierdie gedeelte is vers 5. En daardie tyd het die disippels toe Jesus gekom met die vraag: "Wie is die belangrikste in die koninkryk van die hemel?" Hy het 'n kindjie nageroep en hom tussen hulle laat staan en gesê: "Dit verseker ek julle, as julle nie verander en soos kindertjies word nie, sal julle beslis nie in die koninkryk van die hemel kom nie. Jy omself geruig ag soos hierdie kindjie. Hy is die belangrikste in die koninkryk van die hemel." Die visuele so kindjie my naam ontvang, ontvang my. Oor iemand een van hierdie kleintjies wat hom hy groot vir my, my afhanklik maak. Vir hom is dit beter as hy met 'n groot meelsteen aan sy nek in die diep see verdrink. Hoe jammer is, hoe jammer tog vir die wêreld dat daar dinge is wat die mens afhanklik maak. Sulke dinge kom noodwendig waar weet die mense hierdane kom. In jou hand of jou voet jou Rome afvalg maak kap u af en gooi hom van jou weg. Dit is vir jou beter om vernunk of krepeel die lewe te gaan as om met albei jou hande of voete in die ewige vuur gegooi te word. Nou as jou oog jou van my afvalig maak, ruk hom uit en gooi hom van jou weg. Dit is vir jou beter om met een oog die lewe in te gaan as om met albei oë in die vuur van die hel gegooi te word. Jy moet nooit een van hierdie kleintjies so nag nie want ek verseker julle dat hulle engele in die hemel geduldig deure by ons jongse Vader is. Wat dink julle as iemand 100 skape het en een van hulle raak weg? Sal hy nie die 99 daar in die bergvaart laat staan en die een wat weg is gaan soek nie? Dit was om kry. Verseker uit julle. Hy is blyer rom as wanneer die 99 wat nie weggeraak het nie. Soos dit ook nie die wil van julle Vader in die hemel dat een van hierdie kleintjies verlore moet gaan nie. Daar 'n enkele verse uit Matteus 19:13, daar staan geskrywe die mense het kindertjies na hom toe gebring dat hulle die hande moet oplê en hulle moet bid. Syde disippels het met hulle daaroor geraas want Jesus het gesê dat staan nie kindertjies, so moet hulle nie verhinder om na my toe te kom nie want die koninkry van die hemel is juist vir mense soos hulle. Raat hulle die hande opgelê het, het hy daarvandaan weggegaan. In vers 5 wie sou 'n kindjie in my naam ontvang? Ontvang my. In die gebed wat Paulus bid vir die Efesiërs in Efesiërs 3. Op bid hy vir die gemeente. Hy sê ek hoop en ek wens dat julle Sommige van al die gelowiges sal begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van ons Here Jesus Christus strek. Nou vir my is wyd en ver en hoog is vir nogal iets wat ek kan verstaan, maar die diep, daar die diep is vir nogal 'n vraag. Hoe diep is die diepte van ons Here Jesus Christus se liefde? Nou mense kan nogal Wanneer ek moilikhede oorweeg, ek kan miskien praat daarvoor dat die Here se liefde is, is diep in my gemoed. Daar waar niemand anders kan sien nie, ek self nie eens gesien. Daar waar dinge gebeur nog voordat daar besluit te volg. Of ek kan glo diepte beteken diep in my sonde, daar waar ek goed die Here my daar onder vrymaak van sonde. Dis waar, ek weet dit is waar. Maar maar hoe diep My antwoord dat Jesus se se diepe liefde is op daardie punt waar hy iemand liefhet. Wat dit nie in homself of haarself het om liefgehad te word nie. Dit beteken iemand word nog nie iets doen om liefde te ontlok nie. Word nog nie op daai punt is om liefde terug te speel nie of om enige wyswyse te wys met 'n vonkel of 'n glimlag wat ek hierdie liefde ontvang nie. Geen eise nie. Net liefhet ter wille van liefde self. So, hoe diep is Jesus se liefde dan? Waar kry ek die, die, die diepte van Jesus se liefde te sien? Ek kyk dan na 'n klein voetjie, 'n erfie van môre. Kijk je, kleintje, kijk mooi, want, want daar is Jezus zijn liefde, zijn diepte. Hij zegt ook: wie zo'n een ontvangt, ontvang ontvang mij. En ik is bij hem, en ik is met so n persoon... zoals ik met de kindjes. Zo, so, als het gaat naar Jezus zijn liefde wat diep is, dan besef ons: hij is diep gestrekt in zijn liefde. Hij heeft die, die wachtste, die verste, hemel. het hy gekom, diep ingekom deur die hele al, die hele wêreld wat bestaan, die hele skepping om hier op hierdie kleinste aarde homself te konfesteer. Het gekom in die in die vorm van kleinheid. Hy het gekom as 'n babatjie wat gebore is in Bethlehem. Net om diep kom vir eh uh, verneder. En daardie vernedering het begin alreeds in sy in sy aardvaart van af die, die hemel na die aarde toe. En hy doen dit en die diepste liefde denkbaarheid liefde vir sy kinders. Biddensie die wonderlike voorreg wat julle vandag beleef. Julle gemeente. Maar in besonder in die laaste 2-3 weke by Reynold te Witkie. Julle het vir klein Erbe ontvang. Jul het hom in die geloof ontvang. Nog dieper, jy het eintlik die die geskenk self in jou hande. Jy nou kan hom aanbid vermoure hier. Hier waar jy vandag ontkom met die water kon staan, jy het verklaar dat jy hom ontvang in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees in die naam van Jesus het jy hom gevat. Wie ook al 'n kykie in my naam ontvang sê Jesus, ontvang my. Maar as gemeente ook het jy ontvang Wat ons ontvang hom as 'n nuwe lidmaat in ons kerk. Dobbel lidmaat. 'n Lidmaat in ons Here Jesus Christus. Ons so ontvang hom ook in die, in die naam van Jesus. Jy weet jy as jy hom ontvang, dan dan sien die mense Jesus. Want jy het Jesus dan self ontvang. Wie so 'n kindjie ontvang sê Jesus, ontvang my. En om Jesus te ontvang beteken dat jy elke enkele en alle voordegte van seën ontvang wat Jesus bring. Alles wat hy uit die hemel met onsself saamgebring het, jy ontvang verlossing, jy ontvang die voordeg om vry te wees van sonde, om afgewas te wees. Jy ontvang die die wonderlike voordeg dat die swet van hierdie wêreld van jou weggeneem word. Ons kan groot woorde moet sê, jy ontvang die vryheidspraak deur die geloof in Jesus Christus. Die hemelsdruwels vir jou bestaan op aarde wat eintlik maar soms baie moeilik kan raak. Nou, om so te ontvang is die voorreg, maar die kolligval op hom wat gee. Om te ontvang moet iemand gee. So in 'n geval 'n kollige in agskou op die Here in die hemel, want hy is die een wat gee. So lief het God Die wêreld गा dat hy sy eniggebore seën gegee het Johannes 3. So lief wat hy hierdie gemeente en die fories dat hy vir ons erf we gegee het. So lief wat hy ons dat elke enkele babietjie wat gebore word in die verbond vir ons gegee word. En hy gee uit sy onvergelykbare liefde. Uit redes wat ons nie eens weet hoekom nie. Hy redes wat die Here het homself uitneem is nie vir ons duidelik want hy gee dit om daardie redes. Omdat hy wil. En laat ons ontvang omdat hy wil. Dan nou, die kindjies is vir die Here belangrik en daarom waak hy oor sy kindertjies. Hy's hy's begaan oor sy kindertjies. Ons weet die Here was baie begaan oor sy eie seun. Die minne nie as drie keer terwyl Jesus op aarde was het die Here uit die hemel gepraat met hom. Die dag van sy doop, die dag daar in Jerusalem toe die Grieke hom ontmoet het, die dag na op die op die berg van verheerliking. Daar <coughs> ja, het die Here gesê: "As my geliefde so seun, ek verheug myself in hom." Dis vir ons so belangrik. So ons so kritiek, om vas te definisieer tik om te hê. God waak oor die kykies wat hy gee, wat hy self vir ons aanbied en bring. En selfs hierdie gedeelte wat ons saam gelees het, word dit drie maal uitgestip. Dit sê mos baie duidelik moet nooit een van hierdie kleintjies minag nie. Of hy sê ook vir ons moenie. Want dis wof van die Vader. Een van hierdie kleintjies verlore laat gaan nie. Dis hoekom die kleinkers in die verlore skaap gaan wat ons gelees het. Wanneer jy met dadelik jy aandag trek is aan vers 6. Moenie een van hierdie kleintjies afvallig maak afvallig in die sin van dat wegraak van my af nie. Want as jy dit sou doen is asof jy 'n beterer aan 'n meulsteen om jou daar, nek gehang word nie, jy in die diepsee gegooi word. <coughs> om my kleintjie afvallig te maak. Jy doen dit op een van twee maniere. Jy doen dit die dinge wat jy nie sê nie en dinge wat jy nie doen nie jyre kind nie te onderrig nie. jy nie vir 'n kind te voorbeeld te wees van toewyding en geloof nie. want dit is ook ter wat jy sê en wat jy doen. dit is wanneer jy byvoorbeeld vloektaal gebruik of dit dat jy die Here sit in eerwordigheid vermy dat daar nie 'n vorm van aanbidding in jou huis bestaan nie en daar nie die moeite bestaan om 'n kind te bring vir daardie belofte wat jy afgeneem het om 'n kind te onderrig het te laat onderrig in die Here nie. So staan hy aan hom, dan tree daar 'n proses van verkalking in. En dis nie of hy beloof het dat so iets gebeur het. Ek sal so sy groter word doen. Ek sal vir hom volhardende toerusting in die geloof gee en ek sal volhard in dit waarmee ek begin het. En dit is dis hoekom ons blootstelling vol so belangrik is in die eredienste, huisgodsdien, gesprekke. Ons sien die natuurbeweeg om die Here se grootheid die natuur te wys. Hou ook aan die kant as jy as jy self ondigter is in jou lewe. Vandag asat jou mad onder jou uitpluk dinge beleef het, wat groot mense beleef. Dan moet jy jou kinders saamsleep op 'n pad sodat hulle dalk ongelowig maak nie. As jy in modder wil rondrol met hulle nie saam laat rondrol nie. Jy vir hierdie kinders daar van vrywaar. In die oorde wat Jesus hieroebring is baie ernstig. Dit is beter dan dat 'n 'n meilsteen vir jou om die nek gehang word en jy gegooi word in die diepsee dat jy verdrink. Dit is beter dat jy die prentjie uit verdwyn voordat jy skade verloor, bring of, of dat jy verdere skade veroorsaak. Want daardie kindjie is dan beter af sonder jou, as weet jy. Beter as wat? Wat is ekker as om te verdrink met 'n meilsteen om jou nek in die diepsee? Die Here sê vir ons in vers 9s beter as jy help. Toe so, God is hartstogtelik begaan oor elkeen wat aan hom behoort en hy, hy waak self oor hulle, hulle is nie sou wegraak nie. Die Here waak oor die werk van sy heilige geesmet kleintyes. Want daai geloof wat ontwaak en wat ontspring is ook kleinty. Dit die gees wat daai woordgenade van kleins af en om plantaar die heel eerste ek het Jesus lief of die eerste kindersgebed wat 'n kind bid dis uit die, die gees gegee om my eie kinders se lewe ek het vier van hulle weer opvoed het ek so ernstig besef ek elke keer te laat te laat vir hulle kanse gee om self te bid toe ek Jesusker een van hulle sê bid hoe kon hulle al klaar bid jy begin net nie vir hulle kanse gee nie want mens daarom 'n dag is jy betyd hoe kinders leer in die geloof Nou. Wie is die rolmodel vir jou eie geloof? Alsin al hierdie getuienis woorde die hele begaan is met kleintjies dat hulle nader roep by hom, hulle hande oprei en hulle seën, maar kom's kyk 'n bietjie net. Wie is jou rolmodel vir jou geloof? En mens kan dink aan baie mense in die Bybel. Aan Noag was so wat, wat vir 100 jaar lank speker geslaan het en 'n skip gebou het op droë grond, maar die see is naby is. Jy kan dink aan 'n Moses wat 'n geloof vir hele volk deur die, die woestyn gelei het, of jy kan dink aan 'n Petrus wat al oor sy kop sommer in die water kon spring en Petrus het gesinker geword het, of jy kan dink aan 'n Maria. Daar's se Maria se in die Ou Testament, en elke van daai Marias het 'n ander rol gespeel, die moeder van Jesus of die apostel moeder of Maria die sister van Martha, Maria van Jerusalem, Maria van Rome. Almal van hulle het 'n rol gespeel in die geloof. Jy kan almal van hulle dink. Die roemodel vir geloof wat Jesus uitwys is die kleintjie. Hierdie kleintjie. Soos wie moet ek wees as ek vir hemel te gaan? Soos hierdie kleintjie. Wie is die belangrikste in God se koninkryk? Die kleintjie. Want hierdie kleintjie wys die suiwerste vorm van geloof. Die kleintjie het nie pretensies nie. Hy weet nie eliesies oor wie ek is of oor wie ek sal word nie. Die kleintjie weet net om te ontvang en dis dit. Hy het net RGB weer van niks anders as om moedermelk te drink en so gemaak te word. Wie dit nouseliewe het. Tuur. Wie was glo weer? Daar moet dit sou wees. Vir Jesus het hy gesê in vers 3, hy sê eintlik letterlik van ons amen. Ek sê vir julle. As julle nie verander nie, as julle nie hartgrondig julle hele lewe omkeer om soos kindertjies te word in julle geloof nie, sê so hulle nie in God se koninkryk ingaan nie. So omvange, so skoon, so suiwer in geloof. Wie die probleme aan die disippels sou wie Jesus hierdie Julle ding vertel, want wie jy praat, is dat hulle gedink het daar is agter 'n rolmodel in die koninkryk. Hoe suksesvol nou hoor hulle van die toekoms van God se koninkryk, want Jesus is oprug. En nou word dit vir ons belangrik om te weet wie van ons gaan nou 'n belangrike rol speel in hierdie koninkryk. Wie gaan watter pos kry? Petrus, hoofwetvoerende minister of Johannes, minister van liefdesake. Judas, minister van finansies of Jesus sê meniese, Jakobus Johannes, die minister van korrektiewe dienste. So, aangekom van homself nog 'n mooi rol gaan bedink. Daar. Jesus sê: "Doxofoni. Die kindjie. Haarie kindjie. Die belangrikste in die koninkryk is 'n kindjie wat onbevange in geloof indrink en vat wat ek hom gee." Dan kan jy reken op vrye toegang. Dan kan jy weet ek is ontvang en ek is soos Jesus ontvang. Hoe leef jy? So nederig soos my meester uit die hemel wat gekom het en as 'n slaaf hier in hierdie wêreld kon bly het. Wat selfs 'n kindjie geword het. En weet jy, God waak oor my. Hy beskerm my. Ek is vir hom so belangrik soos soos een verlore skaapie. En ek is so uniek, soos net ek kan wees. As iemand anders soos ek. Ek is onder sy sorg daes hoor my waak. Want weet jy, wat dit is om in die diepte van die liefde van Jesus te leef. Om die diepte van sy liefde te ken, te herkenn en absoluut vir jouself in te drink. God gim ons kinders. God waak oor ons kinders. Blys begaan. En God maak dit tot voorbeeld. Dat ek as daardie kind sal leef. Amen. Kom ons dank die Here sal. U Here, ons prys en ons dank en ons eer U want U is groot, God bo alle dinge. Dankie Here vir elke oomblik wat ons kan lewe in U genade. Vandag Here het ons U woord om ons geloof te versterk. Dit so is ons sakrament gegee om ook ons geloof te versterk. Heren, dat ons hier kan deel. Jy maak ons nie alleen eerstehandse getuies nie, maar deelnemers van die genade van u lewe. Ons bid Here vir hierdie gemeente. Wat U Here sal seën. Ons bid jare van nouvoorgangers, en alkeen wat met endergie en met toewyding en met sorg die leiding moet gee. Bid vir Reynold en vir Render en besonder. Ook so vir ander wat met bemoeienis werk onder elkeen. Dankie Here vir alke onderlinge haken of alkeen wat 'n leier is, 'n geloofsfamilie leiding gee, en wat erns besig is om toerusting te bied. Dankie Here vir alkeen wat omsien na ander en wat leiding neem met uitreiking of wat leiding neem met die versorging van kinders of sonnet so, so saam mekaar kan kuier by 'n bladorita. Dankie Here dat U ons almal met U goedheid en U grootheid vervul, dat ons kan dink daarop ons dit leer ken dit dat ons as kinders nou stomp verbaas kan staan voor u weet groot verwagtinge omgewe en ons weet u Here het, het ons gebring. Here seën ons so die res van vandag. Here seën ons so om die reën te waardeer wat val en om mekaar te waardeer en in u opsig. Ons dank u vir u besonderige genade. U en dan te ere. Amen.